Beskou die volgende chemiese reaksie by ewewig in 'n geslote houer. Meer kookoksied word nou by konstante temperatuur by die houer gevoeg. Hoe sal die aantal mol suurstofgas en die Kc-waarde by ewewig beïnvloed word? Die korrekte antwoord is C. Die ewewigskonstante se vergelyking kan ons as volg skryf. Ons gaan nie die kookoksied daarby insluit nie, want dit is 'n vaste stof, en ons gaan ook nie die kook aan die produkkant insluit nie, want dit is 'n vloeistof. Nou, wat is die verandering wat gemaak word? Meer kookoksied word bygevoeg. Dit gaan geen effek hê op die ewewig nie. Met ander woorde, daar gaan nie meer of minder suurstof vorm nie. En dan belangrik, hierdie vind plaas by konstante temperatuur. En as die temperatuur konstant bly, dan bly die Kc-waarde ook konstant. As ons dus kookoksied byvoeg, gaan die hoeveelheid suurstof dieselfde bly en die Kc-waarde gaan ook dieselfde bly. Die korrekte antwoord is dus C.